Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na skrifte reg oor die Bybel versprei van verse van hoop, verse van 'n toekomsverwagting, verse van ek en jy kan vorentoe gaan omdat Christus vir ons wonderwerke gedoen het. Titus 3 is so opsommende hoofstuk vir my. Dit is so allesomvattend. Jy kramp die hele Bybel opgesom in 'n paar verse. Hoor net hier Titus 3 vanaf vers 4 af. Hy sê: "Toe die goedheid van God ons verlosser en sy liefde vir die mens verskyn." Wie is die goedheid van God? Wie is die verlossing? Natuurlik Jesus, nê. Hy het ons verlos, nie op grond van wat ons gedoen het vir ons vryspraak nie, maar slegs op grond van sy ontferming. Hoe het God ons verlos? Nie deur die wet, nie deur werke nie, deur sy liefde, sê hy. Dit het hy vermag deur die reiniging van die wedergeboorte en deur die Heilige Gees wat ons vernuwe. Hy sê, hoe doen God hierdie werk? Deur daai nuutheid van ons hart en gees deur die Heilige Gees. En dan sê hy, hy het die Gees ryklik op ons uitgestort op grond van wat Jesus Christus ons verlosser gedoen het. So is ons vrygespreek deur sy genade en het ons erfgename geword van die ewige lewe waarop ons hoop. Hierdie is so, soos ek sê, die so opsomming van Jesus, die Heilige Gees, genade, verlossing, ewige lewe, alles so in een. En die bottom line is, as jy in Jesus glo, het jy die ewige lewe en het jy 'n ewige hoop. En is nie op grond van jou werke nie, is jy op grond van die wet in die Ou Testament nie. Dis op grond van God se goedheid en liefde na jou toe. En hy sê, hier is ek. Kom bou 'n verhouding met my. Ek kan 'n toekoms vir jou gee. Ek kan 'n ewige lewe vir jou gee. In 'n verhouding met my kan ek jou hele lewe omdraai. Deur wedergeboorte kan ek jou hele lewe verander. Hierdie is 'n algemene uitnodiging na die mensdom toe. Die goedheid en die liefde van God het verskyn om vir jou die ewige lewe te gee. Gaan jy dit ontvang? Gaan jy dit aanvaar of gaan jy teen dit skop? So hier is 'n uitnodiging. Kom na God toe vir ewige hoop in jou lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die goedheid wat verskyn het, die liefde wat verskyn het. Dankie vir genade. Dankie dat al ons dit nooit verdien nie. Dit is nie my dade nie. Dis alles u goedheid, u liefde, u genade. En Here, deur Jesus Christus gee u vir ons die vernuwing, die verandering, die verhouding en gee u vir ons die ewige lewe. Dankie daarvoor. Ons bid dit. Ons vra dit. Ons neem dit nou aan en ons sê maak dit deel van my lewe. Hierdie ewige hoop in Jesus Christus. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.